Goeiemôre. So ons lees vandag hier in Johannes 21. Jesus het aan die kruis gesterf, hy het opgestaan uit die dood uit. Halleluja. En hier kom en hy verskyn toe aan Petrus. En Jesus vra vir Petrus, "Do you love me?" En Petrus sê, "Yes, Lord." En hy sê, "Feed my lambs." En hy vra weer vir Petrus, "Do you love me?" "Yes, Lord." "Shepherd my sheep." So, "Do you love me?" En dan gee Jesus vir hom 'n opdrag daarna, nadat hy gesê het, "I love you." Toe gee Jesus vir hom 'n opdrag. En weer vra hy toe, "Do you love me?" "Lord, you know everything. You know that I love you." "Feed my sheep." En so gaan Jesus toe aan en hy vertel hom die manier hoe hy gaan doodgaan. So gaan Petrus ook doodgaan soos Jesus. So Jesus het 'n sacrificial love gehad wat aan die kruis vir ons gesterf het. En hierdie dood wat Petrus gaan ly, was ook presies. Hy het gedood vir sy geloof. Hy het ook aan die kruis gesterf. En hy sê, "He said this to indicate by what kind of death Peter would glorify God." So through Peter's obedience, he glorified God. Deur gehoorsaam te wees, deur te volhard in hierdie roeping wat Jesus vir hom gesê het, gaan, ek gee vir jou 'n opdrag. Gaan shepherd my sheep. Al daai verlore skapies, gaan glorify my name. En so het deur sy dood is God geglorify. So die vraag nou vandag vir ons, vir my is toe, maar how much do you love God? Hoe baie is ek lief vir Jesus? Mark 12 vers 30 sê, "Love the Lord your God with all of your heart, all of your soul, all of your mind, all of your strength." Dis hoe lief ons Jesus moet hê. So hoe kan ek vandag gehoorsaam wees aan die woord van die Here? Waar in my lewe kan ek gehoorsaam nog wees? Waar in my lewe kan ek tend to my sheep, to the sheep, to the lost? En dit is nie noodwendig dat ek gaan en net elke dag gaan evangelize nie. Elkeen van ons sy eie roeping, maar ek kan ook vir Jesus vra, Here, maak my oë oop vandag. Wys my iemand wat u liefde nodig het. Vir wie kan ek 'n Jesus wees vandag? Vir wie kan ek gaan liefde wys? Vir wie kan ek genade toon? Iemand wat dit regtig nie verdien nie, my vergifnis nie verdien nie. Vir wie kan ek gaan vergewe? Vir wie kan ek vrede gaan spreek in hulle lewe en vir hulle die geluk bring van Jesus? Wat ook al dit mag wees, ons kan elke oggend vra vir die Here, Here, wys my, hoe kan ek tend to your sheep? Hoe kan ek my lig skyn vir Jesus? Hoe kan ek vir u lief wees vandag? Want deur Peter se gehoorsaamheid het hy vir God geglorify. So ons bid vandag en ons vra vir die Here om ons oë oop te maak in hierdie dag, om ons te lei, om ons te wys en ook te vra, Here, waar het ek myself nog meer lief as ek vir U lief het? Waar is daar dele in my lewe wat ek liewer het of vir dinge soos meer tyd aan heeltyd TV te kyk of social media, of wat doen ek, Here, wat nie vir U glorify nie? Waar kan ek gehoorsaam wees vandag? Okay. So my gebed is dat jy gaan mediteer en vir die Here vra, Here, hoe lief is ek regtig vir U? En hoe kan ek vir U glorify? How can I honor your command? The command that you gave Peter. What command are you giving me? What truth are you telling me in the Bible that I'm still not following? How can I love you, Lord? How can I glorify you, Lord? So, julle moet 'n lekker dag hê. Bye.